Ik ben Ina van de Jeffer. Ik is nu 48. Ik heb een seun wat 21 is, wat op hierdie stadium student is bij de Pretoria Universiteit. En ja, ik is getrouwd na 23 jaar lang met nog mijn man wat ik op school ontmoet het. So in kort, ja. Ik werk bij het onderwijsdepartement, bij de distrikskantoor en die examenafdeling. En is in kort waar het is. Oké, ja, dit is eindelijk heel toevallig geweest, nee. Ek het hysterektomie gehad, 4 jaar terug, in Drenthe, amper 5 jaar terug nou. En toe hierdie wond, my ou wond, dit was een baie groot wond geweest, want hulle het ook een nie kwaadaardige gewas verwijder, toe hulle eerst geopereer het, het hulle achtergekom. En toe die wond het so begin verdik, so litteken, lelike litteken gemaakt, en is eindelijk ook om ek dokter toe gegaan het. En toe hulle toe nou verder begin kyk en begin sonars doen en scans doen, toe kom hulle achter dat al groot gewasse is. En ja, dokters hanteer het eindelijk baie makkelijk. Hulle sê maar nie dood en vraag vir jou, dit is so kwaadaardige gewas. Was baie gelukkig geweest, want het was nie aan iets vastgegroei of so nie, so hulle kon het makkelijk verwyder. Eerst is die diagnose, nee, by die dokter, en dan die operatie om dit te verwyder. En dan daarna, as jou wond gesond is, word jy verwys na die onkologie afdeling. En ek het 'n bietjie teespoed gehad, ek het 'n septiese wond gekry, wat toe nou my hele behandeling vertraag het. Ek het omtrent vir 2 maande, ja, min of meer, het ek 'n wek gedra. Dis 'n masjien wat hulle spons vat en binnen in jou wond insit, nee, en dan seel hulle dit, en hierdie masjien wat aan hom gekoppel is, pomp heeltyd, nee, hy suig heeltyd jou wond, en dan dit stimuleer nuwe groei van onderaf, want jy kan eerst met jou onkologie behandeling begin, indien jou wonde gesond is. As jy enigszins sou enige septiese wond hê, en jy doen, kry chemoterapie, dan sal het weer van vooraf begin. So toe het ek op die ouwe einde, kon ek nie chemo kry nie, as gevolg van dit, en toe het ek net 'n volledige bestraling van my bekken gehad. Nee, weet jy, die eerste sê, ek wil net altyd weet precies wat gaan hulle dan doen, verstaan jy? So as hulle eerst het vir jou sê, dit en dit en dit is die stappe, dan sit vir my reg, so ek loop maar die paadjie, nee, en ek bedoel, daar is niks anders wat jy kan doen nie, dit is een tunnel waar jy gekruip het en jy moet maar aanhou totdat jy aan die ander kant uit is, nee, so jy nie, wat. Dit maar net begin en dit hier gegaan en, ja, mense kom allemaal aan die einde uit. Die wekbehandeling is baie, baie duur, nee, dit is net so amper R15.000, ja. Die Amerikaanse fonds betaal nie tot op 'n sekere punt, nee, en soos vir wondsorg het hulle net gewone wondsorg goedgekeur, so hulle sou net dood eenvoudig die route gegaan het van die gaas wat hulle in die wond sit en die medikasie, so dit sou dalk 6 maande gevat het, om dit dan op daardie manier te genees, waar dit op die ouwe net so amper 2,5 was, amper 3 maande, wat dit dan nou geneem het, want ek kon eers hier teen Februarie maand, ja, einde Februarie met my behandeling begin, alhoewel ek al my operasie gehad het in die begin van November. So ja, as mense dit nie gehad het, het dit al baie, baie langer gevat voordat hulle dit kon begin behandel. Hulle gekontak, hulle was baie professioneel en behulpsaam, en wat ek nogal regtig waardeer het, is dat hulle beloftes uitvoer, nee, as hulle vir my sê, hulle gaan vir my 'n vorm deurstuur, of e-mail, of fax, of wat ook al, dan is hy daar, en dat hulle constant reg deur die hele proces jou op hoogte hou van wat aangaan, dis nie asof jy 'n vorm invul en deurstuur, en dan weet niemand wat aangaan nie, want ek het daarna weer nog my dokter, sy, my laars, inhoud, en al die dinge vir hulle deurgestuur en so, en die hele tyd is hulle, ek het ten minste 1 keer 'n week, gedurende die proces, dan praat hulle met jou en sê vir jou wat gebeur en wat het hulle nog nodig. So dit is regtig 'n baie aangename ervaring, dit is nie soos wat mense in ons nuwe land eintlik baie aangewoond is, is dat daar nie dienslewering is nie, nee, so dit is regtig baie, baie goed met hulle dienslewering en baie, kan amper sê, in die Engelse sal gesê, punctual, nee, met dit wat hulle doen. So ja, dit was regtig baie maklik en terwyl mense nou so siek is en deur mekaar is en al hierdie goed, nee, is dit dan nogal, verstaan, dit is regtig 'n roem onder jou hart, as mense 1 keer met iemand kan praat wat verstaan en wat weet en of jou presies reg sê hoe dit moet wees en wat jy moet doen en wat se stappe jy moet volg en stuur jou nie 3 keer terug nie, so dit was regtig 'n baie aangename ervaring.
Ja, wat baie lekker was, of een baie groot verrassing was, is toe hulle ons geskakel het, of my geskakel het om te sê, dat hulle vir my een pakkie gaan stuur. Nee, nou, as jy dink aan een pakkie, dan dink jy dadelik aan promosie. Nee, so, jy verwag typies dalk een tee met Platinum sy naam op of so. En ja, ons het dit nou gedoen en deurgestuur, en ek het eindelijk weer toe half daarvan vergeet. Nee. En mense is ons maar baie besig, en toe ek die middag van die werk afkom, is daar hierdie pakkie, en ek toch, het is lekker, en is toch hulle groterige pakkie, en toe ons hom nou oopmaak, is daar al hierdie verskriklike, ongelooflike geskenke in, wat baie, baie lekker was, nee? En as jy my nou goed ken, sal jy weet, my kleur is blauw en turquoise, nee? En ieder en elke ding wat in hierdie pakkie is, lyk soos my kleur, en my man sê nader aan dit, lyk asof hierdie mense jou ken, maar dit was baie, baie lekker, nee? En dit is nogal ook, dit is meer, dit het 'n persoonlike kontak, nee, dat mense net voel soos 'n nommer wat hulle nou 'n eis vooruit betaal het en is dan klaar en is dan oor en verstaan jy, niemand is regtig mee bekommerd nie, so ja, dit is dit regtig baie waardeer en is baie oulik, ek dink nie, daar is baie maatskappye wat dit doen nie. En toe later, weer nog later, nog 'n verrassing gewees, so dit was baie, baie lekker gewees om so bederf te word, en ja, daai geldjies kan mense nogal baie handig gebruik. Uitbetaalde geld het ons maar baie gaatjies toegestop, nee? Maar hoofsaaklik het ons ons kamptoerusting daarmee aangevul, wat jy nie andersins sou doen, nie? Nee? So dit daarmee aangevul en dan daarvoor hoofsaaklik gebruik. En toe later weer my tweede verrassingse geld het gebruik, en ons het dit het net so, ek het gekry net so voor Kers was verlede jaar. En ja, ons het die hele familie hier gehad, allemaal en allemaal en allemaal, en dit daarvoor gebruik, wat ook dan een heel goeie doel was, aan die einde van die dag. Ek dink wat die mens moet onthou, nee, is dat die mens moet half jou lichaam ken, nee, jy moet voorsichtig wees, en as jy ietsie sien wat, so kom ons gaan terug na my voorbeeld toe, nee, die wond wat so verdikking gemaakt het, as ek dalk een jaar teruggegaan het, was dit dalk nie so ver gevorder nie, nee, of dit was ook nie soke groot gewas nie, so mens is baie keer geneig om te dink, een dokter sal dink jy lei aan epikonders as jy gaan, nee, of jy is sommer net besig om sy tyd te mors, so mens moet nie dit doen, nee, jy mag gaan as jy dink of sien dat daar iets is, en ja, ek dink nie, dat daar enige een van ons is, wat kan sê, dat kanker jou gaan weggaan. Ek bedoel, ons het geen geskiedenis, in ons hele familie, oma's en oma grootjies, en sissies en ma's, en allemaal my ma's, al 75, en tot op hede, het sy nog geen sulke simptome, enige iets, nie borskanker, enige ander kankers nie, my ma's 75, sy het nog nie eers, die hysterektomie gehad nie, so sy het geen sulke goed nie, en ja, dit tref jou, so, ek dink, dit is baie goed, dat die mens, altyd moet voorsorg tref, nee, vir daar die type van goed. Mens dink baie keer, het gaan nie met jou gebeur nie, maar dit kan jy nooit sê dat het jou sal voorbij gaan nie, so ek dink mens moet regtig maar seker maak.